Wat sê God vir ons as 'n gemeente? So, elkeen gaan 2 minute deel, so 1 na 2 minute, en skryf toch neer, dit wat jy ervaar, wat die Here vir jou sê, hier ook in die gemeente. Ek wonder of julle moet opkom hier so dalk, net terwille van die klank, so as ons allemaal hier kan opwees. Al sê, die ander kan ook sommer kom. Goeiemôre. As ek met die Here tyd spandeer, is dit 99% van die tyd in die tuin. Want dis waar dinge rustig raak. So toe ek vir hom vra wat hy vir ons wil sê, toe kyk ek na my tuin en ek het gesien die rose wat ek nou die dag gesnoei het en spesiale goedjies opgesit het om hulle te beskerm. En ek wil die van julle wat deur 'n snoei tyd in julle lewens gaan op hierdie stadium bemoedig om te sê, dit wat op die ou end daai spesifieke roos mooi laat word, is dat hy tyd spandeer om onder die sproeier wat ek vir hom aansit, die water in te drink. Mag julle regtig in die gees aanhou om julle te positioneer ten spyte van spoed van die lewe om ons om te gaan stilstaan en te sê, Heilige Gees, wat wil u vir my sê? En om in die gees voortdurend te bid, laat ons geestelike frekwensie instel met dit wat die Here in hierdie seisoen in ons lewens wil doen. En dan vir daai roos om veilig te wees teen die wind en die weer en die elemente, is daai wortels baie belangrik. So ek glo regtig in hierdie tyd waar daar soveel verwarring gaan begin kom rondom dwaallerings wat gaan kom en is dit meer as ooit van tevore belangrik dat ons as gemeente ons stewig anker in die soliede woord van God en dit alleen. En dan daar waar daar partykeer in 'n poging vir ons om kompos te kry ons partykeer saam met die mis saaitjies wat onkruid skiet. So ek dink dit is regtig vir my belangrik dat ons die Heilige Gees vra dat daar waar ons gemengde saad gekry het, waar ons mixed seeds gekry het, waar die poging tot kompos, ek sê nie ons motiewe was altyd verkeerd om van verskeie bronne af input te kry nie, maar daar waar ons mixed seed ingekry het, dat ons Heilige Gees sal vra kom trek dit asseblief uit, sodat hierdie blom tot eer en verheerliking sal wees van sy koninkryk. So ek los julle met 'n roos. As julle hom sien, mag julle dink aan die water, aan tyd in die gees spandeer, tyd toelaat om Heilige Gees te kry om ons te coach, wees geanker asseblief in die woord van God. Want as ek so kyk na wat Dr. Jonathan hulle ook sê oral, die tyd van deception word al hoe vinniger, al hoe sterker, en ons enigste plek waar ons veilig is, is om in gehoorsaamheid te reageer oor wat die Here vir ons sê. Die skrif wat ek saam met dit gehad het, was in Romeine 4 vers 9 en 10, waar dit gaan oor, is ons geregtig op grond van besnyding, wat hy sê, nee, Abraham was gelukkig, die Amplified sê, blessed and happy, because he was righteous, hy het reg gestaan voor die Here. Hy was skoon en heilig voor die Here in geloof, en nie uit die werke nie. Be blessed. Goeiemôre. Ek het paar skriffies die afgelope tyd het die Here baie met my gepraat oor die gemeente in my dagwoorde. En so ek het op die 9 Augustus, 31 Augustus, 2 September en die 9 September woorde gehad en wat vir my uitstaan uit al hierdie woorde party direk op die gemeente van toepassing, maar partij in dieselfde tema, is dat dis 'n nuwe seisoen vir ons. En toe ek, en pastoor Cornelis het dit 'n paar keer ook gesê, wat hy dit ervaar in die gees, en toe ek vanmorgen hier so verby die koppie ry, het julle gesien hoe mooi groen die gras is, wat uit daai swart uitkom wat gebrand het. En ek wil julle sommer net bemoedig om te sê, my broer en my sis, as dit is wat die gees van God in ons midde wil doen as gemeente, dan gaan dit deurvloei na jou lewe toe. Dit gaan deurvloei na jou situasie en jou gesin toe. Nuwe lewe deur die Gees. En so in dit alles en van hierdie skrifte wat die Here vir my, wat ek ervaar het, die Here vir my wys, gaan ek net 'n paar goedjies uitlig. Die een is Sagaria 2 vers 8 en vers 10. Bekende ene, maar vars in die Gees. En so vers
8 sê, want wie jylle aanraak, raak sy oogappel aan. En ek sien net hierdie beeld, hoe die oogbank die oog omvou, en die oog is ons baie sensitief, kan makkelijk seer kry, en dis hoe ons moet wees in die gees, ons moet sensitief wees vir Godse gees, maar God kom en hy omvou ons met sy teenwoordigheid en met sy sterkte en met sy beskerming. En ek groet dis 'n belofte vir ons, vir elkeen van ons in hierdie seisoen. Amen. En dis my so great, dis in die meervoud, want wie julle aanraak, wie ons aanraak as gemeente, raak sy oogappel aan. En dan vers 10 sê, jubel en wees bly o dogter van Sion, want kyk, ek kom om in jou midde te woon, spreek die Here. En kom ons hê 'n verwagting dat ons 'n vars nuwe dimensie van God se teenwoordigheid gaan ervaar in ons huwelike, gaan ervaar in ons gesinne, gaan ervaar wanneer ons by mekaar kom, gaan ervaar in ons selgroepe, dat God net daar gaan wees, en dat die sagte reën van sy gees op ons gaan neerdaal, soos nog nooit tevore nie. Ek het 6 ander punte neergeskryf, maar ek het gister net ingecheck met pastoor Cornelis, ek gaan volgende week daaroor preek, wat ek net ervaar, die Here wil vir ons 'n strategie ook gee as 'n gemeente, in hierdie tyd wat hierdie dimensies gaan ontsluit, in ons midde. Mag die Here ding doen in hierdie seisoen wat voorlê, en ek is net opgewonde oor 'n vars nuwe seisoen vir elkeen van ons en ons as gemeente. Amen. Môre gemeente, ek het vanmôre baie vroeg tyd met die Here gehad. Baie vroeg. En in my tyd met die Here het ek regtig gaan delf in my dagvoorskrifte, die 1 Esegiël 37, en ek het net daarvoor, dis wat die Here wil deel met allemaal vanmorgen. As ons dink aan die Esegiël 37, gaan dink ons aan die doodsbeender wat daar lê, en hoe die Here regtig net alles by mekaar gebring het, die beender by mekaar gebring het, en toe vlees en alles vel, alles opgesit het, maar dit was eintlik 'n baie strategiese plek gewees, want in die begin in vers 1 sê hy, en die Here het hom in die gees gevat en geplaas. Hy het hom gevat en hom geplaas. So ek wil vir jou eerstens vra, waar positioneer jy jouself in hierdie seisoen? Laat jy toe dat die Heilige Gees jou vat en jou plaas. En toe het die Here vir hom gesê, wat sien jy? En hy het net doodsbeender gesien. Hy het net gesê, daar lê 'n lot droë bene. Is dit? En toe sê die Here, nou profeteer. En hy sê vir hom woord vir woord vir woord wat hy moet profeteer oor dit. En ek ervaar vir hierdie seisoen in die gees, dat die Here regtig vir ons wil op 'n plek bring van 'n fine-tuning in die gees, waar ons akkuraat kan hoor wat die Here vir ons sê. Want ons kyk na situasies, ons kyk na sekere omstandighede wat regtig onmoontlik lyk. En ons kan nie dink, hoe gaan dit uitwerk nie, maar as ons akkuraat geposisioneer is en ons is ingetune by die Heilige Gees, dan kan ons die Here se stem hoor om te hoor, wat is dit wat ons moet spreek in daai situasie in, al sien ons dit nie. En ek wil regtig julle bemoedig vanmôre, want daar's 'n paar situasies wat ek voor gebid het, wat ek nie die uitkoms gesien het, wat ek verwag het nie. Maar ek is gechallenged in my gemoed om te sê, Here, wat sê U oor die situasie? What am I supposed to be prophesying over the situation? Wat moet ek profeteer? Wat moet ek spreek in daai situasie in? En die ander dag voorskrif wat ek het, is in Johannes 6 vers 27, en hy sê, wat beywer julle so vir kos, wat sal vergaan? Want Christus is die brood van die lewe. En dis wat ons nodig het. So ek wil julle regtig bemoedig om in te delf in die woord op hierdie stadium. Dis wat ons gaan dra in hierdie tyd. Hoe meer ons in die woord inkom, hoe meer openbaar hy Christus en sy karakter vir ons, en het gee ons woordeskat vir ons gebed. Wanneer jy moet profeteer oor daai omstandighede, dan het jy woordeskat nodig en jy kry dit in die woord. En ek wil julle bemoedig daarmee, ek glo dis waar jy in die Here met ons pad is, en mag julle regtig net so gebless wees, hoor. Amen. Goeiemôre. Ek het nou nie so vroeg Here tyd gespandeer met die Here nie, maar ek het geslaap. Ek is een van daai wat my dag voort en die skrif wat ek gekry het vir vanoggend, dag voort is verhoudings 'n sleutel, relationships are key,
En die skrif wat ek gekry het is Hebreërs 11. En ek het net ervaar in ons kerk, in ons gemeente, yes, dat ons verhouding sal eer, dat ons harte kan deel, mekaar se harte kan leer ken, maar dat ons mekaar in die gees sal leer ken. Dat dit meer belangrik sal wees as om net mekaar se harte te hoor. Dat ons mekaar in die gees sal leer ken. And not just to see eye to eye, maar om mekaar in die gees te sien. Partykeer kan ons mekaar in die vlees sien. Selfs in die huwelik, selfs in verhoudings, in die gemeente, kan ons mekaar so 'n bietjie verkeerd opwryf. En om mekaar in die gees te sien. En nie net dit nie, maar om saam in die gees te sien. Dit wat die Here wil doen. Nie net mekaar in die gees te sien, maar om saam in die gees te sien dit wat die Here wil doen. En dis belangrik in hierdie tyd, in hierdie seisoen wat that we're in, to see together what God wants to do. In jou huwelik, in jou verhoudings hierso, in julle selgroepe en in hierdie gemeente. Na Hebreërs 11, where Abraham left his home, say whatever his home, and hulle het uitgetrek, they went to go look for a city whose architect is the Lord. A stad wie se architect die Here is. Nie net 'n gewone ietsie nie, something wat in die gees is. En kan ons saam as 'n gemeente saamtrek en in die gees sien. Nie met familiariteit sien nie, maar in die gees sien en saam in die gees bou. Partykeer moet ons uitstap in geloof om saam in die gees te sien en saam in die gees te bou. En mag dit, may that be the testimony of our relationships and of this church together. Amen. Goeiemôre gemeente. Ek het hom reg. Kan julle julle Bybels asseblief oopmaak in Hebreërs. Dit is 12. Pastoor het daar gepreek nou die dag, so dit is heel vars. Ek gaan nie weer verder hier oor preek nie. Ek het 15 minute, nê? Ja, graag. Okay. So net in vers 1, as julle kan onderstreep of highlight of wat ook al. Daar spesifiek die deel wat sê, myne is nou Engels, jammer. Let us lay aside every weight. Laat ons elke las neerlê. In vers 1 en dan net spring na vers 3 toe waar dit sê consider him who endured such hostility. Jesus het en die prentjie wat ek gehad het is maar vat jou een hand en vat hom so oor die skouer en dan vee so af. Jy weet daai muurtjie, daai stoffie. Vat die ander hand en vee ook so 'n bietjie af. Jy weet iemand sê ietsie en jy dink, net so 'n bietjie. Net vee en so 'n bietjie af. Dan ander kere sê iemand wat bietjie nader aan jou is ietsie en jy voel jy weet, hy is so 'n bietjie 'n swaarder iets. So vat net jou hand op een skouer, hy is so 'n bietjie groter en jy haal hom net so 'n bietjie af. Hy is so 'n bietjie swaarder. Ja, die ander hand ook. En ons haal hom net so 'n bietjie af. Partykeer sit hy bietjie vas ook, soos nie so maklik nie. Jy weet, jy moet hom net so af stoot. Dis die prentjies wat ek het van haal dit af. Jesus het erger hostility. Ek weet nou nie wat die Afrikaanse woord vir dit was nie, maar hy het erger gehad as wat jy kan hê. Nou, obviously, soos ek voorberei, dink ek, ja, makkelijk. Geen probleem. Kry ek so lekker droom gisteraand, nee, oor hoe iemand my so te nakom, soos daai, dat ek soos emotioneel breek, soos net, so. En die droom hou net nie op nie, want dan gebeur daar nog iets en ek voel dieselfde. En dan gebeur daar nog iets en ek word wakker en ek dink vir myself, ek gaan nie vandag uit die bed uitklim nie. Ek dink ek gaan net sê ek is siek. Ek gaan net in die bed bly vandag. Dis hoe erg ek emosioneel geraak was. Nou dit is baie keer nie net daai groot boulder nie. Goeters wat gebeur wat soos 'n massive las is op jou. Soos 'n vir die wat al Pilgrim's Progress, daar's 'n nuwe animation uit op YouTube gekyk het. Daar's so dis soos 'n massive backpack.
dis al wat ek kan sien, en het wil nie afkom nie, maak sak hoe hy dit doen nie. En dan sê dit, as jy jou oë vestig op the perfecter of our faith, Jesus wat deur dit gegaan het, hy sit jou, vestig jou oë op hom. En in die movie is daar so perfecte prentjie van dit, waar hy stap met hierdie las op, en ons probeer die lewe deurmaak, en soos Pieter gesê het, ons moet saambou in die gees, en mekaar sien in die gees, maar daar's hierdie las op ons baie keer. Of het 'n klein dingetjie is, of bietjie groter, of 'n groot las. En as jy fokus op Jesus, en hoe in daai movie, is waar daai las net afgebreek, hy kon dit nie afhaal nie, Jesus het dit begin afhaal, en ek kon herklop, en ek kon bokom, en sê, ek is vry. Ek is vry, want God maak ons vry. En dis nie net, ek het my lewe vir die Here gegee die eerste keer nie, dit is elke dag, saam met die Here, saam met mense, wat die Here rondom ons gesit het, moet ons al las afgooi. En my deel van my dagwoord vandag is Habakuk, waar specifiek die vers wat sê, kyk, God gaan iets groots doen, en jylle sal hom nie glo, as hy vir jou sê nie. En soos Pieter gesê het, en ek selfs Siobhan, God gaan iets doen en ons moet onsself voorberei. Veer dit af. Haal dit af en as dit so moeilik is, soos vanoggend toe ek wakker word, dink ek, ek gaan nie. En toe sê die Here nou, en nou kan jy op my fokus. Ja, toe bid ek in tale. Trek aan julle, Karwashander. Kom julle, eet julle kos. Maar ek moes die hele tyd so op die Here begin fokus, want is al hoe daai las van my kon afgelig het. Ek sien julle daarmee. Amen. Verskoon die Engelse Bybel, Johannes 14. Let your heart not be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. Okay, if it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also. And where I go, you know, and the way you know. Dit is die versie wat die Here vir my gegee het, net vir ons gemeente, en ek besef net, daar is soveel diversity in ons, jy weet, ons het Engels, ons het Afrikaans, ons het verskillende agtergronde, verskillende kulture, maar die Here sê, ons kan allemaal saam weet, die pad wat ons moet stap, en ek wil ons regtig net bemoedig volgend om te sê, ons weet wat om te doen, en is 'n nuwe seisoen, kom ons doen het. So ek wil bemoedig en sê, kom ons vat al die kennis, ons vat die jare se preke, ons vat die jare se amazing impartation wat ons al gekry het, en kom ons doen het. So ek wil jy graag nooi om vir jou vriend net te kyk, langs jy, of jou vijand, hopelijk nie vijand nie, maar kyk net vir die persoon langs jou en sê, kom ons doen het. Amen. Goeiemôre. So ons het skapies gehad, so hierdie is 'n praktiese punt, ons het skapies gehad en Hans Lammers, en ek het baie tyd met hulle spandeer, ek het hulle elke dag gevoer, 3 keer 'n dag, vroeg koue oggende, laat koue aande ook, en regtig daai moeite ingesit en net daai liefde gegee ook, hulle was nie net skape nie, hulle was my skape, so, en hulle het my stem geken, as ek deur die tuin stap en ek praat, dan kom hulle, as ek, ek het hulle so geroep, so as ek, Hulle sal net soos onmiddellik net soos kyk en my vind en kom. En vooral as hulle baie honger is. en toe die een dag, hulle het pas klaar geëet, so eindelijk is hulle satisfied, hulle kort niks nie. En Adam spot so en ons sê, nee, ons gaan nou toets. Jy weet, soos, gaan hulle na enige stem luister of net my stem. Anyway, en hy gaan so, en hy probeer, en hulle eet net aan, en ek net so bietjie sagter, en daar, tjoep, al die koppies op, en hulle kyk, waar is jy, en dit's net amazing, as ons, as gemeente, en in ons persoonlik verhouding met Jesus, net daai, as ek kan in Engels sê, attentiveness to God's and the Father's call, that when he calls your name, when he starts speaking, that you can just be so aware and so attentive to his voice, whether you've had your food or whether you are empty. Just that quick response in whatever he's saying, that you'll just be so connected in love with him that you know his voice. You recognize, even if there's other mas,
you know the mare. En ja, so as jy die skapie sien, dink sommer, okay, Here, wat sê jy of wat ek al. So ja, ek bid dit vir julle. Goeiemôre gemeente. Sê. Dankie. Ek wil sommer net die skrifgie wat ek gekry het is as in Psalm 1. So gaan Psalm 1 versie 1 en 2 lees. Welgelukzalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan op die weg van die sonder nie en nie sit in die kring van spotters nie, maar sy behaaf is in die wet van die Here en hy oordink sy wet dag en nag. En dan hy sal wees soos 'n boom geplant by waterstrome wat sy vrugte gee op tyd en waarvan die blare nie verwelk nie. En alles wat hy doen sal voorspoedig wees. So iets wat ek net ervaar het is hoe ons in 'n soort gelyk aan wat Siobhan en Jeline gesê het, hoe ons as gemeente in die woord bly wat lewend gemaak word deur die Gees en dan hoe ons in die woord bly, ons relevant gaan bly in die seisoene wat so gaan verander. So ek wil hê ons moet almal saam sê, soos wat ek in die woord bly, sal ek relevant bly. Amen. So dit is my woorde. Dankie my man. Halleluja. Ja, ek is getroud. 5 maande al. Is lekker. Halleluja. Terwyl ek ook gebid het net vir die gemeente, het die woord familie net die hele tyd by my vasgesit. Familie. En toe het ek net vir die Here gevra, Here, wat oor familie? En toe het hy die volgende in Engels vir my gegee. Hy praat meestal in Engels met my. Hy praat in Afrikaans met my man, so dis is bietjie confusing in ons huis as ons stilte tyd hou, maar he says this church has been called to be a family to various individuals for various times of their unique journeys traveled. Like a mother hen that draws in her chicks under her covering, some will remain permanently, but many will be sent out. En toe het hy ook vir my Psalm 27 gegee. Ek ervaar net om het oor ons allemaal te bid. As jy geduldig vir net so 2 minute nog. As ons net ons oog kan sluit, ek gaan Psalm 27 net oor ons bid. The Lord is my light and my salvation. Yes, Lord, whom shall I fear or dread? The Lord is the refuge and stronghold of my life. Of whom shall I be afraid? When the wicked, even in my enemies and my foes, came upon me to eat up my flesh, they stumbled and fell. So, Lord, I thank you that even though a host encamps against us, our hearts will not fear. Though war arise against us, even then in this we will be confident. Because one thing have we asked of the Lord, that we will seek after, inquire for, and insistently require, that we may dwell in the house of the Lord and in his presence, Lord, in your presence all the days of our lives, and to behold and gaze upon the beauty, your sweet attractiveness, and the delightful loveliness of you, O Lord, and to meditate, consider, and inquire in your temple. For in the day of trouble, Lord, you will hide us in your shelter. In the secret place of your tent, you will hide us, and you will set us high upon a rock. And now shall our heads be lifted up above our enemies round about us. In your tent, we will offer sacrifices and shouting of joy. We will sing, yes, we will sing praises to you, O God. Hear, O God, when we cry aloud, have mercy and be gracious to us and answer us. You have said, seek you my face, inquire for and require my presence as your vital need. My heart says to you, O Lord, your face, your presence will I seek, inquire for and require of necessity and on the authority of your word. Hide not your face from us, O God. Turn not your servant away in anger. You have been our help. Cast us not off, neither forsake us, O God of our salvation. Although our father and our mothers have forsaken us, yet the Lord will take us up, adopt us as his child. Teach us your way, O Lord. Lead us in a plain and even path because of our enemies who lie in wait for us. Give us not up to the will of our adversaries, for false witnesses have risen up against us. They breathe out cruelty and violence. But what would have become of me, O Lord, of us, O Lord, if we had not believed to see your goodness in the land of the living? We will wait and we will hope for and expect you, O God. We will be brave and of good courage,
and we will let our hearts be stout and enduring. Yes, we will wait on you. We will hope for and expect you, O Lord. Amen. Goeiemorgen. So, ek hou maar van my Amplified Bible. So die Here praat met my Engels en ek met hom Afrikaans. Ek weet nie of dit meer confusing is nie, maar. So ek kom met julle deel uit Johannes 16 en so twee stukkies daar en dan ook uit Exodus 14. Okay. Ek gaan begin in vers 16. Johannes 16 vers 16. Dit sê dan sê Jesus, "In a little while you will no longer see me, and again after a short while you will see me." En dan praat hy oor die verhouding van Vader en Jesus en dan begin hy en hy sê in vers 33 van Johannes 16, "I have told you these things so that in me you may have perfect peace and confidence." So weet nie van julle nie, ek is ongelukkig nie altyd in perfect peace and confidence nie. En ja, ons het 'n bietjie in die selgroep gepraat hierdie week oor die trials en die tribulations wat ons deurgaan en dit voel op 'n stadium asof dit al hoe erger word en pastoor Cornelis het verlede week ook gesê, jy weet, die aanslag in die kerk gaan erger word en ons moet dit verwag ook. En as ek net so eentjie verder kan lees, dit sê, nadat Jesus nou sê, julle gaan perfect peace and confidence hê, sê dit, "In the world you will have tribulation and trials and distress and frustration, but be of good cheer." Okay, ek gaan net eers daar stop. So ons gaan tribulations hê, en ons gaan trials hê, en ons gaan moeilike tye hê, en ons gaan huil, en ons gaan nie weet altyd wat om te doen nie. In Exodus 14 het Jesus gesê vir Moses om vir die mense te sê, "Fear not, stand still. Be firm and confident and undismayed, and see the salvation of the Lord, which he will work for you today." En dan vers 14, "The Lord will fight for you, and you shall hold your peace and remain at rest." Nou as ek kan terugkom weer na Johannes 33, na Jesus gesê het, hy gaan vir ons vrede gee en ons gaan confidence hê, dan sê hy, "In the world you will have tribulation and trials and distress and frustration, but be of good cheer. Take courage, be confident, be certain and undaunted, for I have overcome the world. I have deprived it of power to harm you and have conquered it for you." En ek besef net, as ons so, partykeer gaan die lewe woes en wild en dit gaan vinnig en ons ervaar regtig trials en tribulations en moeilike tye. Maar Jesus het gesê in Johannes 16:16 sê, "In a little while you will no longer see me, and again after a short while you will see me." En ek besef, waar gaan ons Jesus sien? In mekaar. En waar gaan ons Jesus sien? In onsself. As jy in die spieël kyk, Jesus is in jou. The line of Judah roaring is in you. So maak nie saak wat om jou aangaan nie. Die oorwinning is in jou en dis waar ons Jesus gaan sien. In ons, in mekaar. En dit is wat ons moet motiveer in die lewe wanneer ons deur moeilike tye gaan. Jesus het vir ons klaar die oorwinning gegee. Ek glo vir ons gemeente dat ons, wanneer ons deur moeilike tye gaan, wanneer ons sien dat die mense om jou deur moeilike tye gaan, kom ons bemoedig mekaar om in te trek. As daar een ding is wat ek in hierdie gemeente nog al die jare ervaar het, is dat ons aangespoor word regtig tot intimiteit met God. En dit is waar ons oorwinning lê. Amen. Partykeer wonder my vrou of die leeu van Juda nog in haar is, dan brul sy bietjie vir my. So ek kan getuig, hy is nog daar. Dan het ek vanoggend hier met my gepraat. Hy praat gelukkig met my in Afrikaans en ek antwoord hom ook in Afrikaans. Ek het nou vanoggend 'n skriffie gekry en ek dink dit is my gunsteling skriffie van nou af. En het begin so, daarop gaan lê hy en raak onder 'n besembos aan die slaap. Maar die tweede deel sê, en kyk, daar raak 'n engel hom aan en sê vir hom, staan op, eet.
Ek hou al hoe meer van hierdie. Toe hy opkyk was daar aan sy kop en ente broodkoek op 'n warm klippe gebak en 'n kruik water en hy het geëet en gedrink en weer gaan lê. Ek hou van hierdie skrif. En die engel van die Here het weer vir 'n tweede maal gekom en vir hom aangeraak en gesê: "Staan op. Eet." Ja, ek hou van hierdie skrif. Anders is die pad vir jou te veel. En hy het toe opgestaan en geëet en gedrink en deur die krag van die voedsel 40 dae en 40 nagte lank geloop tot by die berg van God. Ek het geweet pastoor gaan amen sê op daai loopdeel. Dit is wat ek net ervaar het wat die Here vir ons sê in hierdie tyd raak mens raak moeg. Ek weet nie wie van julle dit al beleef nie, mens raak moeg. Vir al hierdie goeders en maar as ons God se woord en ek dink baie van die leiers het vanoggend oor dit gepraat om sy woord in te neem. Om sy woord in te neem, anders gaan die pad vir ons te lank raak. En hierdie ou was moeg. Hy wou net slaap. En die Here het vir hom gesê, hier is voedsel, anders gaan die pad vir jou te lank raak en ons voedsel is die woord. En wat ek net ervaar vir die gemeente in hierdie tyd en hierdie seisoen, ons moet die woord inneem. Ons moet die woord inneem en ons moet onsself versterk uit die woord, anders gaan die pad vir ons te lank raak. Dat ons kom by 'n plek wat die woord vir ons so belangrik is, dat ons die woord van God sal eet, dat die pad nie vir ons te lank raak nie en dat ons kom by die plek van ontmoeting. Daarna het hy gestap vir 40 dae en 40 nagte tot by die berg Horeb waar God met hom gepraat het en waar God vir hom 'n nuwe mandaat gegee het. Ons praat nou van Elia en waar die Here vir hom 'n nuwe mandaat gegee het en gesê jy moet vir Elisa gaan salf en daar's nog klomp goeders wat jy moet doen. En baie keer dink ons is moeg, ons is nou aan die einde van alles, maar ek ervaar net wat God vir ons sê is om die woord in te neem, laat die pad nie vir ons te lank raak nie, en dat ons kan kom by 'n plek waar hy vir ons mandaat kan gee om aan te gaan. Amen. Goeiemôre. Ek het so 25 Julie iets in my joernaal geskryf en dit was in daai tyd wat daar nogal polisie by die kerke opgedaag het en tyd waar baie van die mense so bietjie oplewing gehad het om te staan vir ons regte as 'n kerk en in daai tyd het ek toe dit gebeur het en selfs hier in Bloemfontein het ek voor die Here gekom en ek het net gebid vir die kerk in die algemeen en vir ons posisie in ons kerk hier in Bloemfontein en die res van die kerk in Bloemfontein en so gebid en ewe skielik toe kom daar begin ek net te skryf in my joernaal so ek dit iets wat uit my gees uitgevloei het en ek sal dit graag met julle wil deel. Jesus never came for system dominance. He just lived. And in the ordinary going about of life, he influenced and was. He did not dominate or overthrow Roman or worldly systems. He challenged the religion system to move from the old to the new. Again, the religious system is challenged with going out of and beyond the old and into the new. Religion sought for messianic dominance and power and freedom. Jesus did not give it to them. The time has not yet come. The church, believers, and the religious system was not ready. Church, find the joy and the authority to just be, without religious systems that add to your identity, your purpose, and your motives. Something deep and real and powerful is to be birthed if you can give up what you know. In the greatest shaking of religious system, Jesus loved, healed, delivered, spoke good news. Again, a worldwide challenge threatens belief. Jesus, follow Jesus' example. Do not fight, demand, and become arrogant. Step out in the joy and freedom of faith. Persecution has always stopped and forbidden activity. It is all right.
God is still on the throne. Be church. Be. Be on the watch. Be what the world needs. Love, hope, comfort, joy, kindness, grace, compassion, wisdom, justice, faith. Be faithful to me, not to the system. Be strong. Be my body. Be part of me. I am bigger than a gathering. I am bigger than church buildings. I'm enlarging you in a new way. Let go of what was and step into the new. And a week ago, I sat in my garden and, nou praat ek Engels, sit ek in my tuin en ek kyk so uit en daar's twee cypressboompies wat so in die ver in die bure aan 'n mense se yard staan. En die twee boompies, ewe skielik trek die Here my fokus so op die twee boompies. Die een is so bietjie vetterig en die ander een is maar met so lang puntjie wat so punt maak, maar hy's baie korter as die groot vetter eenetjie wat hoog staan. En my oë bly kyk na hierdie bome en ek kan verstaan, Here, wat? Hoekom trek jy my fokus en ewe skielik op begin ek net te skryf? En die Here deel met my, geef my les uit die twee bome, wat so langs mekaar staan. En toe ek mooi kyk, toe sien ek, maar die ou kleintjie staan in die skaduwee van die ander een. Maar so begin die wind te waai. En hierdie twee bome buig in die wind wat waai. En die Here sê vir my, spirit movement. When the spirit of God moves, we move. It is like when the wind blows. It moves and bend and shake the leaves and branches. But the wonder of the wind's touch is, no tree moves and bends or shakes the same as another when it is moved by the wind's touch. They respond in their own unique way, but move they will. There is unity in that law. There should be unity in the spirit. Response is a unique and beautiful thing. When we learn to only respond to the spirit of truth and life, our response will be an expression of his touch and movement. It will be accurate, and it will be a true testimony of his person. So do not mimic how others move. Do not focus on human responses. Focus on him moving you. En so ek wil ons regtig bemoedig vanmôre om vas te hou daai skrifte wat Nicoleen gelees het. Ek het so gebid dat ek op die regte tyd sal praat, maar dit wat jy gelees het is so, ek glo die Here wil ons sterk maak as 'n kerk. En dat ons regtig op die beweging van die Heilige Gees sal beweeg en nie op ons eie nie. Goeiemôre gemeente. So toe ek net gebid het oor wat die Here vir ons sê as 'n gemeente, toe herinner hy my net aan 'n voeltjie wat hier gevlieg het en ons het ons stafvergadering gehad die ander dag en hierdie voeltjie vlieg hierdie hele plek vol en hy kan nie uitkom nie. En hy vlieg teen die dak vas en hy vlieg teen die muur vas en hy kom nie uit nie. En in daai oomblik sê die Heilige Gees net vir my, as hy net homself net verlaag en net bietjie rondloop op die vloer en kyk waar die lig is, dan gaan hy by die deur uitstap. Nee. En ek dog net, ek dink toe net, ag voeltjie, kom af. Kom af, maak op jou oë, kyk waar is die lig. En die Heilige Gees bedien my toe so deur dit en die Here het my net herinner aan dit, ook bid vir die gemeente, net dat dit 'n seisoen is van net om af te kom, nie te hard te probeer en te streef en te beklei nie, en daarbo en te vlieg en doen wat ons weet hoe om te doen en wat ons beste kan doen, maar net om af te sak, net om neer te kom en onsself net te net nederig te maak voor hom en net te sê, Here, waar is u lig? En dit net te volg. En die skrif wat ek gekry het is ook Johannes 16 vir die gemeente, maar die paar skrifies voor Nicoleen van vers 13 af wat sê, wanneer hy kom, die Gees van waarheid, dan sal hy ons lei in alle waarheid.
hy sal ons lei. Ons hoef nie onszelf te lei nie, en hy sal nie praat vanuit homself nie, hy sal net dit praat wat die Vader met hom deel, hy sal vir ons herinner aan alles, hy sal vir ons wys. Ek wil net gou vir ons lees, skies, dit is nou ook in Engels. So it says, but when he, the spirit of truth, the truth-giving spirit comes, he will guide you into all truth, the whole, the full truth. For he will not speak his own message on his own authority, but he will tell whatever he hears from the Father. He will give the message that has been given to him, and he will announce and declare to you the things that are to come and what will happen in the future. He will honor and glorify me because he will take and draw from what is mine, and he will reveal it, declare it, disclose it, and transmit it to you. En toe ek net daarvoor vanoggend om ons net te herinner, dis die gees wat in ons lewe, is daai gees van waarheid. En hierdie tyd is 'n tyd van vir die gemeente en vir die kerk van reinheid, van waarheid en van sy koninkryk. Wat gaan kom in ons gemeente en deur ons gemeente vir die wêreld daar buite, soos wat ons net rein is voor hom, soos wat ons onsself het verlaag en sy lig net soek, that complete truth, the perfect truth that has been given from the Father is net hier by ons. There's no room for confusion, soos wat hy ons net lei. So ek bless ons net met dit en mag ons hom net ervaar op daai manier in Jesus naam. Amen. Kan ek my Bybel kry? Dankie. Ekskuus. Ek is die een wat swanger is. Ag, minuutjies. Goeiemôre almal. Ek gaan gou gou ook in die Engelse Bybel lees vir julle. Dis Isaiah 51 verse 1. Hearken to me, listen to me, you who follow after righteousness and justice, you who seek and inquire of and require the Lord by necessity. Look to the rock from which you were hewn, from which you were cut, and to the hole in the quarry from which you were dug. Ek wil net vir almal bemoedig vanoggend. As ons kyk na mekaar, dan sien ons daai rots. Ons kyk eintlik amper in 'n speel. As ons vir mekaar kyk en sien, maar ek ken hierdie rots, ek ken hierdie ding, want as ek kyk na myself, dan sien ek dis dieselfde materiaal, die substance is dieselfde. En ek glo die Here wil ons wys van hoe kosbaar daai is. Nommer 1 en nommer 2 om net te sê, kom ons bring daai oor terug na daai se ding, daai kosbare ding wat elkeen van ons dra binne. Ek wil dit erken. Ek wil dit sien. In fact, ek wil dit laat kweek in jou lewe, my lewe. Let's do it. En ek glo die Here het hy het 'n plan met sulke woorde wat pastoor altyd sê, dis deel van ons visie state wat sê we're the rocks, we are living stones. As ons kyk na die lewe van my broer en my sis, dan sien ek daai, dis dieselfde ding. Ja, bless julle almal. Goeiemôre. Gaan dit goed? Is julle reg? OK, mooi. So, toe ek net vanoggend bietjie ook net gebid het en deur die nag en so aan, het ek net ons skrif geervaar wat ons vir die kerk, wat ons skrif se kerk, en dit is Johannes 14 vers 23. En wat hy net sê daar so is, Jesus answered and said to him, if anyone loves me, he will keep my word and my Father will love him. And we will come to him and make our home with him. He who does not love me does not keep my words. And the words which you hear is not mine, but the Father who has sent me. En wat ek ervaar ook net is dat Vader God, eerstens ons verhouding met Vader God, dat ons sal aanhou en persevere en pursue, dat ons sal in ons verhouding met Vader God, en maar ook wat ek die tweede ding wat ek ervaar is, verhouding met mekaar. En baie het dit genoem, daar was genoem gewees oor familie, ons is 'n familie, en dat ons regtig moeite sal maak met mekaar en mekaar sal leer ken, in die gees, maar ook net mekaar sal leer ken. En dan die tweede ding wat ek ervaar het vir ons as gemeente is ook dat ons word 'n kind van God, maar dan ook to be a son, to rise up as sons of God. En 'n seun is, ons ken die Vader se hart, ons weet wat hou Vader God van, ons weet wat wil hy hê vir ons, and that we will know that we are sons of God and that we will rise up as sons of God. Amen. Amen. Prys die Here. So ek wil net vra of die leiers hier voor kan staan. Ons gaan
Ons gaan vir hulle bid, hand op lê en salf. Ek wil sê, ja, my boet, my sis, vanuit hierdie kernskrif, Johannes 14:23, was toe ons die gemeente plant, ek sê, Here, wat is die hart? Ek bedoel, elke versie, ja, kan ons uithaal volgens die woord, vir dit wat God vir ons het, amen. Maar net, eerstens die feit van, ek wil woon in hierdie gemeente. Ek wil woon in hierdie gemeente, sê God. My broer, my sis, dis nie, ek is deel van die gemeente, ek is deel van die woning, omdat ek met alles saamstem nie, omdat die leiers nie fout het nie, of omdat die leiers nie te veel foute maak nie, of omdat die leiers my nie teleurgestel het nie. As ek deel totdat iemand my teleurstel, en dan word ek weer deel van 'n ander gemeente, totdat hopelik hy my nie gaan teleurstel, want hy is meer perfect as die ou. Nee, maar as ek God lief het, die vers, Johannes 14:23, hy wat my lief het, en sal my woord bewaar. My vader sal hom lief het, en ons sal by julle kom woning maak. Maar daar is een specifieke huis vir elke persoon. Nie omdat die hand beter is as die voet nie, nie omdat die voet beter is as die knie nie, maar om te weet waar het God my geplaas. Dis dat. En dat ek nie met, want het ek met die persone in die gemeente een issue, het ek eerstens met God een issue. Hallo, maar mag dit nie so wees nie. Maar ek wil sê, vanuit die skrif, hart in die huis, sit jou hart in die huis. Sit jou hart in die gemeente. En vraag vir die Here, hoe moet ek met my hart dien, en met my hart myself gee? Want as jy God lief het, sal jy sy woord bewaar, en dan wil God woon. Dan wil God een huis met jou maak. Hy wil huis bou saam met jou. Hy wil woon in die huis, en hy wil hê, jy moet saam met hom woon in die huis. Maar daar moet liefde wees, daar moet gehoorsaamheid wees, volgens sy woord. Sit jou hart saam met die woord in sy huis. Kom ons sê, ek sal my hart saam met die woord in die huis sit. Laat het so wees, want God sê, my woord moet daar wees, en liefde, my hart moet daar wees, dan ek is daar, en ons gaan woon. Ons gaan saam woon, dis saam leef. Dis nie die huis besoek nie, dis nie mekaar besoek nie, maar saam woon. Dis wat God command. God commands the blessing where brothers dwell together. Not just visit one another. Visit their lives. But dwell together. Wat saam woon. Mag God jou help, mag God my help.